Soos ons gebruik is, kondig ons nie die lofpsalm aan nie. Na die uitspreek van die seën, sing ons dan Psalm 48 vers 4 en vers 5. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou bly tot in alle ewigheid, en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Amen. Geliefdes, verhef u hart voor die troon van God en ontvang sy heilige seëning. Genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Amen.
glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergifing van sondes, opstanding van die liggaam en ewige lewe. Amen. Vra aan die Here der leermagte, die Heer oneindig groot kragte. Soek daagliks sy aangesig. Gedenk die werk deur hom verrig, die wonders deur sy hand gedaan, en wil sy strawwe gadeslaan. In Psalm 105 vers 3 en vers 6 antwoord ons die Here op sy heilige wet. Wat ons nou hoor is die wet van die Here wat oor ons afgekondig word, ons riglyn vir dankbaarheid en ons stigmeester na Christus toe. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land en die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God. Die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet, my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie eintlik gebruik nie. Die Here sal, wat sy naam eintlik gebruik, nie ongestraf laat bly. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk. Die 7de dag is die Sabbat van die Here, jou God. Dan mag jy geen werk. Nie jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaag of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde, die see en alles wat daarin is gemaak. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaag, of sy os of sy esel of enigiets wat van jou naaste is nie. Amen. Amen.
Skepper van hemel en aarde, God van Abraham, Isak en Jakob, ons buig as u gemeente voor u neer. U is groot en goed. U is gedig en u werke, o Here, hou ewig stand. Ons loof en prys u. U Heilige Gees wek by ons vreugde op, as ons aan u naam dink. U naam is soet op ons lippe, want u, o Here, is die verlosser. U bring aan ons heil en versoening. O Here, ons vra dat u in die naam van ons Here Jesus hoor wat ons sê, dat ons u naam groot maak, dat ons jubel en juig, omdat u ons God is. Ons dank u vir u heilige verbond. Ons loof en prys u, Here, dat u 'n God van die geslagte is. Ja, dat u betroubaar is tot in die verste nageslag. Hoe heerlik en hoe goed is u, o Here. U los nie die werke van u hande nie. U beloof ons dat u ons nie as weeskinders alleen sal agterlos nie. Daarom vra ons u, Here, vervul hierdie vergadering vanmôre weer met u Heilige Gees. Laat ons onder die diep indruk verkeer, dat ons werklik hier met u te maak het, en dat u naby, ja, in ons woon. O Here, ons wil u dank. U het al vir ons so ontsaglik baie gedoen. Ons dank u dat u in u Seun Jesus Christus vir ons alles gee wat ons nodig het. En dat ons ook mag weet dat u groot geskenk, u Heilige Gees self, ons deel geword het. Ons dank u vir ware geloof, waarin ons ook deel kry, o Here, van u wonderlike beloftes. Ons dank u, Vader, dat u ons tot hier gebring het vanmôre. Ons dank u vir hierdie erediens. Ons dank u in die besonder, Here, vir hierdie gemeente. Hierdie gemeente, Vader, is u eie planting. En ons loof en prys u dat u naam ook hier aanbid en aangeroep mag word. Ons wil voorbidding doen, Here, vir mekaar. Ons dra die hele gemeente aan u op, groot en klein. U ken ons almal. U weet van ons sit en ons opstaan. U ken ons vrese en ons vreugdes. Ja, niks is vir u verberg nie. O Here, ons stort ons hart voor u uit vanmôre. En ons vra dat ons weer versterk word met die wete dat u ons sal lei. Ons bid vir almal, o Here, wat ook in allerlei beproevings is. As dit nou gesondheid is, bekommernisse oor die werk, die landsituasie. Ons dink in die besonder, o Here, ook aan die Olivier gesin, waar u ook vir Suster Rina gisteraand tot u geroep het. Ag Here, ons bid dat ons mag weet, ons kyk nie in die dood of in die graf vas. U leer ons om verby die graf te kyk. En dat u ons geleer het van u Seun se opstanding. Gee ons hoop. Gee ons ook 'n verwagting dat ons sal lewe, al het ons ook gesterf. Vader, ons wil hoor wat u Gees vir ons leer. Daarom vra ons u, maak ons harte nou so oop vanmôre, dat u ons sal hoor wat die Gees self sê. Vader, ons is sondig, ons is hardhoorend. Met onsself luister ons nie altyd goed wat u sê. Vat dit vanmôre weg
tot ons het. Dat ons mag hoor en doen. Ons vra U Vader dat U woord oral in die wêreld verkondig mag word. Dat U geopende deure mag gee. Ons dink in die besondere Here aan die Afrika-kontinent. Ons dank en loof U dat daar soveel bekerings is en dat U kerk ook kragtig groei in Afrika. Ons bid dat U dit mag seën. Dat U daar ook vir ons weer die versekering gee, o Here, dat U kerk in stand hou. Ons dink aan ons broeders en susters in moslimlande, waar hulle vervolg word, omdat hulle U naam en die naam van U Seun Jesus bely. O Here, ons vra dat U hulle staande mag hou, en dat U ook die weerstand teen U woord mag teewerk, die ryk van die Satan te gronde sal lig, en dat U naam ook bely mag word op alle plekke. Heilige Vader, ons vra hierdie dinge omdat ons weer by U wet gehoor het, dat ons nog ver tekort skiet, dat ons baie sondig is, dat ons weet dat ons teen U oortree. Ons wil dit nie wegsteek nie, Here, ons bely dit. Ons vra dat U ons dit sal vergewe, maar dat ons ook deur U Heilige Gees ons sondige natuur sal doodmaak. Dat ons in 'n nuwe lewe elke dag sal opstaan met nuwe ywer, met 'n nuwe voorneme om U te dien, soos wat U gedien wil word. Laat ons liefde, o Here, vir U groei en toeneem. Ons vra dit alles in Jesus Christus se naam, die hoof van hierdie gemeente. Amen. Maar die Heer sal in my lewe weer oordag sy guns gebied. Psalm 42 vers 5, daarna lees ons Nehemía 1. Die geskiedenis van Nehemía, die seun van en in die maand Kislev van die 20ste jaar toe ek in die vesting Susan was, het Hanani, een van my broers, gekom, hy en manne uit Juda. En ek het hulle gevra na die Jode, die vrygeraak is wat oorgebly het uit die gevangenskap en na Jerusalem. En hulle het vir my gesê, die oorgeblewenes wat vrygekom het uit die gevangenskap daar in die provinsie
verkeer in groot ellende en in smaak. En die muur van Jerusalem lê stukkend, en sy poort is met vuur verbrand. En toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en ween. En ek het dae lank getreur. En ek het gevas en gebid voor die aangesig van die God van die hemel en gesê: Ag, Here, God van die hemel, grote en gedigte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat U liefhet en U gebooie onderhou. Laat U oor tog opmerksaam en U oë oop wees om te luister na die gebed van U knegt, wat ek vandag voor U aangesig bid, dag en nag, vir die kinders van Israel, U knegte, terwyl ek die sondes van die kinders van Israel bely, wat ons teen U gedoen het, ook ek en my familie het gesondig. Ons het baie verkeerd gehandel teenoor U, en ons het die gebooie en insettinge, verordeninge wat U aan Moses, U knegt, beveel het, nie gehou nie. Dink tog aan U woord, wat U aan Moses, U knegt, beveel het, naamlik: As julle ontrou is, sal ek julle onder die volkere verstrooi. Maar as julle tot my bekeer, en my gebooie onderhou en dit doen, al was julle verjaagdes aan die einde van die hemel, dan sal ek hulle daarvandaan versamel en hulle bring na die plek wat ek verkies het, om my naam daar te laat woon. Hulle is tog U knegte, en die volk wat U verlos het, deur U groote krag en deur U sterke hand. Ag, Here, laat U oor tog opmerksaam wees op die gebed van U knegt, en op die gebed van U knegte wat verlang om U naam te vrees. En laat dit tog vandag U knegt geluk, en verleen hom barmhartigheid in die oë van hierdie man. Ek was naamlik 'n skinker van die koning. Ek herhaal vers 4 en vers 5. Toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en ween. Ek het dae lank getreur en ek het gevas en gebid voor die aangesig van God, die God van die hemel. En gesê: Ag, Here, God van die hemel, groote en gedigte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat U liefhet en U gebooie onderhou, laat U oor tog opmerksaam en U oë oop wees om te luister na die gebod van U knegt, na die gebed van U knegt, wat ek vandag voor U aangesig bid, nag en dag, die kinders van Israel U knegte, terwyl ek die sondes van die kinders van Israel bely, wat ons teen U gedoen het, ook ek en my familie het gesondig. Ons gaan in die besonder na die woordjie in vers 5 kyk, wat hier in Afrikaans vertaal word met ag. Dit is dieselfde woord wat in vers 6 vertaal word met tog. Ag, tog. En dan verder gaan ons kyk na die Here wat die verbond hou. En dan vers 6, laat U oor opmerksaam wees en U oë oop om te luister na die gebed. Broeders en susters, deur baie eeue het Nehemía bekend geraak die inhoud van die boek vir die heropbou van die kerk. Dit is dan
oor baie jare ook baie gebruiklik, dat wanneer mense die inhoud van hierdie boek wil saamvat in simbole, hulle basies twee dinge kies, 'n swaard en 'n troffel. Dit kom daarvan dat in die hoofstukke hierna, wanneer dan, nadat Nehemía gebid het, hy dan ook na Jerusalem toe gaan, en vir die kinders, terwyl hy nou hier bid, is hy nou deel van die ballinge baie ver weg van Jerusalem, maar hy is in die koning se paleis, is 'n skinker van die koning, en dan begin hulle die muur opbou, ook later die tempel, en hoe eindig dan ook met die lofsange wat die priesters sing, terwyl hulle dan ook weer die tempel inwy. In hierdie bouery was daar baie teestand, terwyl hulle met ander woorde gebou het, die troffel simboliek, moes hulle self ook beskerm met die swaard. In een hand het hulle die swaard gehad en in die ander hand die bougereedskap. Dit is aangrypend wanneer Nehemía dan ook hier aan die begin die berig kry van hoe gaan dit nou met die mense wat na die ballingskap agtergebly het in Jerusalem. Nou weet ons dat die verwoesting van die tempel in die menslike geskiedenis ook opgeteken is. En word nie al die Israeliete is weggevat nie, maar die vername mense weggevat, maar daar eintlik niks van die samelewing en van die kerk se amptelike strukture oorgebly. En Jerusalem se muur is omgegooi en die tempel is afgebreek. Kerk van daardie tyd is verwoes. En wanneer hy dan nou die berig hoor, as daar nou mense kom en vra vir hoe gaan dit nou met die mense wat daar bly, dan sê hulle vir hom, die ellende is groot. Daai woord beteken 'n ramp. Die ramp is geweldig. Dan word iets bygevoeg wat Nehemía diep in die hart gryp. Hy sê die ellende en die smaad. Vir die kinders, die woord smaad is dalk nou 'n ou Afrikaanse woord, maar dit beteken eintlik dat jy gespot word terwyl jy swaar kry. En as jy nou die boek lees, dan sal jy dit nou sien hoe dit ook ontplooi het, hoe daar mense binne die geleerdere van Israel, binne die kerk in daai tyd, dat hulle die poging om die tempel en die muur te herbou teëgestaan. Daar vyande van buite was, toe hulle so entjie gevorder het met die bouwerk, toe sê die heidene vir hulle, dis soos 'n ou muurtjie wat 'n jakkal sal omspring. Van binne en van buite spot, terwyl alles afgebreek is. En teen hierdie menslike geskiedenis en ook hierdie kerkgeskiedenis, moet ons natuurlik die stryd van die twee koninkryke sien. Koninkryk van Christus, koninkryk van die lig en van God. Daarteen ook die koninkryk van Satan, die brekers en die bouers. Satan, wat in die ellende van die kerk ook die smaad, die spot bring. Die laaste bietjie geloof wat daar is by die ballinge en die by wat agtergebly het, ook te verwoes. Daarom is die gebed van Nehemía hier aan die begin van die boek werklik aangrypend. Ons gaan nou nie op die hele gebed kan stilstaan nie. Ons het 3 dinge wat ons uitlig. O tog, die Here wat die verbond hou ten tweede, en Here maak tog die oë oop, sien tog, wees opmerksaam, hoor en luister tog, Here. Die geskiedenis van die mensdom, die geskiedenis van die kerk in Genesis, begin met bou. Dit
Dit is nie om dowe neute dat die Here toe hy die rib van Adam vat, staan daar en God het die vrou gebou, letterlik daar staan, bou. Daaruit, na die sondeval kom natuurlik die tempel. Daar is die profesie van die koms van Christus, die uitstorting van die Heilige Gees, die ontstaan van gemeentes en die uitbreiding van die koninkryk van God, die bouwerk van die Here. Die Here bou en hy bou op. Satan breek en hy breek af. Wanneer ons Nehemía lees, dan word ons herinner deur die woord en die Heilige Gees se heropbouwerk. Dit is 'n besonderse tydperk vir 'n besonderse fase in God se bouwerk. En dit is wanneer daar gebou is en opgebou is, daar teestand en teeslag gekom het. En dit wat gebou is afgebreek is, dat die Here weer opbou. Die heropbou. Ons sal sien, broeders en susters, dat hierdie boek en lese oor die opstanding van ons Here Jesus handel. Omdat in die opstanding van ons Here Jesus is die beginsel van die heropbou van wat God wil bou en uitbou. As Nehemía nou sê, toe hy hierdie berig gekry het van die ellende en die smaak, het hy gevas. Hy daarlang sonder kos gebly om te fokus, om sy gees te fokus op wat hy vir God gaan sê. Aangegryp met dit wat hy in gebed tot God wil bring. En nou begin hy met die woordjie ag, of hy dit word ook baie keer vertaal met oë of tog. Dis amper 'n woord wat ons sou dink is amper net 'n sielsigting. O Here, o God. En tog in die Hebreëus is hierdie 'n woord wat die Heilige Gees ook gekies het om aan ons iets oop te maak en op te dra. Die woord is 'n samentrekking van 'n paar woorde. Dit is maar net 2 lettertjies. Soos wat in Afrikaans nou maar 8 of 2 letters is, of o is net 1 letter. Of tog. Dit is amper asof dit is net 'n uiting wat jy sug, wat jy sê, wat jy skree soms. O Here. Die eerste woord waaruit hierdie woord saamgestel is die woord lief hê. Maar jy kry nou woorde van lief hê wat gee is en lief hê wat ontvang is in die Hebreëus. Hierdie woord is die verwagting van liefde. Dit is soos 'n vrou wat liefde verwag. As hy sê o Here, dan is dit daardie verwagting wat daarin sit. Dit is baie duidelik die profesie van die bruid van Christus wat roep tot haar man. Die woord het ook te maak met dringendheid en nou, ook die woord waar ek nou teenwoordig is, waar ek nou hier is. Dit is baie duidelik, dit gaan sleg, dit is ellende, dit is smaak. O Here, ek is hierin, ek leef hier. En dan die laaste een is die woord Hosanna, nou in die Hebreëus, maar dit interessantheidshalwe. Hierdie woordjie in vers 5 wat 8 is in Hebreëus is na. Hosanna. Ons ken dit wanneer die Here Jesus in die laaste week in Jerusalem inkom. Dan skree hulle Hosanna, Hosanna vir die seun van Dawid. Daai na in Hosanna is hierdie woord. Die Here, hoor tog nou, verlos ons.
Hosanna beteken, verlos ons nou, Here. Ons verwag dit in liefde. Ag, Here. Hoe baie broeders en susters het u en ek dit nie al gebid. O, Here. Ag, Here. Jou siel tot God sug, Romeine 8, is ook 'n werking in die besonder van die Heilige Gees, dat jou hierdie sigting by jou opwek. As 'n verwagting, as 'n liefdesband wat geantwoord moet word. Daar's 'n diep versigtiging na verlossing. En daar's 'n erkenning van die aardige situasie van waaruit dit gesê word. En dan gaan Nehemía oor en hy sê, ag Here, God van die hemel, groot en gedigte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou. Wat die verbond hou. Hy roep tot God in die hemel. U wat die verbond hou. Broeders en susters in ons gemeente, en ons mag dit met groot genade sê, is die woord verbond nie onbekend. Ons hoor dit dikwels, ons ken dit, is deel van ons woordeskat, dit moet ook so wees. Maar ons vergeet baie keer, miskien die rykwyte en die omvangrykheid. Wanneer ons oor die woord dink, of in gebed tot God oor die woord gaan, verbond. Hy sê, Here in die hemel, u hou die verbond. Die woord hou het basies 2 betekenis. Dit beteken behou en dit beteken bewaar van gevaar. Die verbond, ons gaan nou dit nie vanoggend in detail uitlei nie, behalwe dat ons 3 dinge uitlig. Die verbond gaan oor die goedheid van die Here, goeie dinge wat hy aan ons koppel en verbind. Dit gaan oor die betroubaarheid van die Here, sy trou, die goedertierenheid van gepraat word, en die volheid daarvan. Al die goeie dinge wat God vir jou sê, waarop jy reken, wat jy op moet en kan en mag vertrou, in sy volste konsekwensie, dis wat hier agter sit. U hou dit. U behou dit. Broeders en susters, ons kan ons haas nie in die haglike omstandighede indink van Nehemía. Die kerk is arm. Hulle het geen sê nie. Hulle huise, toe hulle daar gebly het, was nie eens reggemaak. Hulle daar letterlik tussen die paar mense wat oorgebly daar tussen die klippe gebly. Hulle was heeltemal blootgestel aan bendes en vyandige mense, soos ons gesê het nog die spot, uitgeskopte mense. En hulle klim daar oor die klippe, en dan sien hulle die tempel wat was. Daar is nie 'n altaar nie, daar is nie 'n hoëpriester nie, daar is nie 'n erediens nie. Dan kan mens jou indink dat hulle dink die Here het ons so weggegooi dat alles nou klaar is. Dan niks verder oorgebly van die goeie dinge wat God gesê het. Natuurlik die verskriklike gewetenswroeging by hulle, dat hulle het die besef later gekom, want hulle was vir 3 geslagte vir 70 jaar as hulle buitekant Jerusalem. En in daai tyd het die Gees van God baie met hulle gewerk. Hulle het diep tot die indruk gekom dat God regverdig was toe hy hulle uitgegooi het. Dat die tempel afgebreek was omdat dit hulle skuld was. Omdat hulle nie vir die Here geluister het nie, omdat hulle afgode gedien het, omdat hulle harte nie by hom was. Hy was reg toe hy dit gedoen het. Daai leef ook met hulle mee. Nou sit hulle daar. Ons het ons straf gekry. Die
Die Here het ons verwoes. En daar's niks. As nie geld nie, as nie kundigheid nie, as nie as die basiese eie onderhoud in die dag bestaan, die leierskap is weg, is regtig ellende wat hulle beleef. En dan in die omstandighede, ag Here, U hou die verbond, U wat die verbond hou, U behou dit. Sê hulle, onthou wat hy vir Moses gesê. Dis nou jare terug. En ons weet, daai gaan natuurlik terug na wat die Here vir Abraham gesê. Sy verbond wat hy met Adam gemaak het, met die skepping gemaak het. U hou wat u self aangebind het. U behou dit. Broeders en susters, u en ek dink baie oor behoud. Ag, as jy na die ekonome hoor en mense wat planne, ekonomiese planne maak, dan sal hulle sê, dit moet volhoubaar wees. Dieselfde gedagte, dit moet voortgang kan wees. Nou ja, hier gebeur dinge wat ons nog nie in ons tyd gehoor het. Ons hoor van die grondvergryp, verandering van die grond. Sien wette wat gemaak word. Dis vreemde dinge. Nooit beleef het. Die Here se verbond behou hy. Die tweede ding is dat die Here die verbond bewaar. Hierdie woord vir u staan vir bewaar is dieselfde woord toe die Here in Eden sê, jy moet bewerk en bewaak. Dit beteken, dit was 'n opdrag wat die mens gekry het om teen die Satan se aanvalle, teen die afbreek stand te hou. Dis die agtergrond hier. As die Here sê hy behou wat hy beloof het in sy verbond, dan bewaak hy dit ook, dat dit nie so afgebreek word, dat dit wegraak en vergaan nie. Die Here behou die verbond. Broeders en susters, die aanvalle van buite, die sataniese aanvalle van buite, die kerk, selfs al sou dit met wapengeweld wees, is meer verdraagbaar, kan mens eintlik meer iets aan doen, en jy sien dit van ver af, as die innerlike verrotting van twyfel en ongeloof en om moed op te gee. Dis erg. Te sê, die Here dink nie meer aan ons. Kan nie meer 'n toekoms wees nie. Dinge het te ver gegaan. Kan nie meer omdraai. Die Here self kan nie meer help. Dit is die doodsteek van die kanker wat die kerk aanpak. Daarom, as Nehemía bid, o Here, van wie ek liefde verwag, terwyl ek nou in die moeilikheid is, omdat U die verlosser is, U hou die verbond. U behou dit. U bewaak dit, dat die geloof in U betroubaarheid, in U goedheid, in U volheid van U beloftes nie weggaan. Dis die vraag, broeders en susters, selfs al sou ons dit na wil bid, hoe kan ons dit regkry? Kan jy maar in die eie persoonlike lewe, in ons gemeenskap se lewe, en in hierdie gemeente se lewe, 'n entjie terugkyk. Maar nou nie saak hoe lank jy wil terugkyk. Jy gaan twee goed sien. Jy gaan sien, daar was tye van bou en opbou. En daar was tye van breek en afbreek. En
verwoesting. Wanneer mense op die laagtepunt kom, wanneer dit lyk asof die ergste verwoesting ingetree het, en jy wil hierdie gebed van Nehemía bid, hoe doen mens dit? Want om bloot die woorde te herhaal, die Here Jesus sê vir onsself, jy moet nie ydel woorde net klomp keer sê. Jy kan dit nie maar net opsê, jy moet dit bid. En daarom, en dis die wonderlike van Nehemía se gebed wat profesie oor Christus se opstanding is. In vers 6 sê hy dan, laat u oor tog opmerksaam wees, en laat u oë oop wees, om te luister na die gebed. Want broeders en susters, as u en ek skree en smeek, o Here, kyk, o God, luister, maar jy dink, en jy vermoed, hy doen nie, jy twyfel dat hy jou gaan hoor, jy twyfel dat hy kan herstel, dat opbou kan wees, dan is die tweede verwoesting erger as die eerste. En dan vergaan alle hoop. En dit is 'n wesenlike gevaar, susters. Laat ons nie daaroor naïef wees nie. Wanneer Nehemía bid, Here, laat u oog oop wees. Sien my oog. Hierdie woord oop in Hebreëus het te maak met die profesie oor die oopgang van die graf. Kan u onthou met die Here Jesus se wonderwerke? Hy het nou baie gedoen, maar daar was sekere patrone aan. En baie keer maak hy die mense se ore oop en hy maak hulle oë oop. Dat hulle van hulle kant kan hoor en sien. Simbolies beteken dit om God te hoor, die lig te sien. Wat Nehemía hier bid is, nie Here maak my oë oop, maar Here laat u oë oop. Laat u oor in my hoor. Luister na hierdie gebed, terwyl ek bid, o Heer. Nie as 'n vloek soos die heidene nie. Want hulle sê baie hierdie woorde, maar hulle bid nie aan vloek. Wanneer jy bid, wanneer jy tot God roep, op herstel, op heropbou, op weer opstaan, op hoop. Dit, broeders en susters, is wat Jesus Christus gedoen het. Toe hy in die graf ingegaan het, op die rusdag, op die Sabbat, die graf binnekant oopgesluit, van binnekant, en met die hemelvaart na die Vader toe gegaan het. En wanneer die Vader hom sien, dan sien hy jou. En wanneer die Vader hom hoor, dan hoor hy jou. Moet dit nie vergeet nie. Nooit aan twyfel dat die verval so erg was, dat die afbreek so verskriklik was, dat die dood so ontsaglike skade gedoen het, dat dit nie kan omdraai. Want die Here het, die Here Jesus het opgestaan, uit die graf van binne af oopgemaak, nie van buite af nie. Van binnekant het hy uitgegaan. En wanneer jy in Jesus Christus glo, soos wat ons met die nagmaal laasweek getroos was, dat ons deel is van hom, dat ons sy liggaam is, dan is ons voor die Vader oor. Dan hoor die Vader
hart elke woord, elke versigtiging. Nou is die vraag, broeders en susters, of u en ek in ons persone, in die verbande waar ons lewe, huwelik, familie, gesinne, gemeenskapslewe, in ons volkslewe, as burgers, as wêreldburgers, of ons hierdie geloof van die opstanding prakties sal soek elke dag, omdat ons gebid het, o Here, hoor, u hou die verbond. U het gekeer dat die verbond breek. U het gekeer dat u beloftes op niks afloop nie. U het gekeer dat dit leegloop en nie volloop. Dis 'n wonderlike troos, broeders en susters. Te mag weet dat God bou en dat God weer bou. Ons begin baie van ons eredienste met, u sal die werke van u hande nie laat vaar. Die Here maak klaar wat hy begin het. Laat hierdie gemeente dit met God uitmaak. Is ons klaar? Is God klaar? Nie naaste my. Want dit kos geloof, broeders en susters. Nuwe geloof, onthou die nagmaalspreek. Vars geloof, nuwe gehoorsaamheid, nuwe luister, nuwe vrug uit 'n oop graf. Omdat jy weet dat God se oë oop is en sy ore oop is. Vir die wat na die Here luister. Nehemía, hy maak nie asof hy in ons taal nou 'n superheilig is nie. Hy sê, ek weet, ek is skuldig. Hy weet Israel is skuldig. Hy draai nie doekies daar. Hy sê, u behou die verbond. U bewaar. U sorg dat u goedheid nie verlore gaan nie. U sorg dat u trou nie ophou nie. En u sal nie stop voordat alles volledig gedoen is soos u gesê het. Glo u dit. En dit, broeders en susters, is u en my toets nou. Nie net vir die gemeente nie, maar vir ons lewens. Vir die nageslag se lewe. Ons is nou op 'n kritiese punt. As ons nou die prop uittrek, en as ons nou hoop opgee, as al die toue los, dan vervaag letterlik die naaste hoop. Maar dit nie gebeur nie. Dit hoef nie. Die Here hoor. Die Here sien. Die Here hou sy verbond. Hy het in 'n rekordtyd teen alle verwagtinge die muur klaar. Daar was nie net skimpe van buitekant af nie, daar was aktiewe teëstand. Maar as die Here iets wil, dan keer niemand en niks om nie. Maar sal daar geloof bevind. Sal daar vertroue wees dat God kan, omdat hy hou by wat hy gesê het. Dit is so eenvoudig, broeders en susters, as om jou by jou doop te hou. As om jou te hou by wat jy geglo het en moes geglo het by die tafel van die Here. En by die seëninge wat die Here vir ons elke keer gee by die Here. Glo jy dat God sy verbond hou? En dan is dit irrelevant. Dit is nou 'n snaakse ding, maar dan is dit irrelevant of daar prakties moontlikhede is. Jy hoor dit baie, daarmee sluit ons af.
dikwels in ongeloof en in twyfel, dan kan mens net nie sien, hierdie stene wat hier lê, hoe kan dit weer 'n tempel word? En hoe kan hierdie omgegooide muur van Jerusalem weer regop staan? En hoe kan daar hout wees wat heeltemal weggebrand het van die poorte af? Hoe kan daar weer nuwe deure wees? Dit is in ons sonde dood vir ons fisies onmoontlik, broeders en susters. U en ek kan nie opstaan uit onsself nie. Ons kan nie herbou nie. Het is nie te sê God kan dit nie doen. Want hy het. En dit met 'n mens gedoen, Jesus Christus. Sy seun het lewendig geword nadat hy dood was. Die onmoontlike. Daarom moet u en ek ons moedelose, maar ook soms slim praatjies met die Here kanselleer. Die Here nou van ons verwag is blinde geloof om te doen wat hy sê, net omdat hy dit so sê. Niks anders. En dis wat Nehemía hulle gedoen het. En dat wonders gebeur. Die koning gee vir hom planke. En die koning gee vir hom 'n brief. En hy mag die tempel en die muur op belastinggeld herbou. Wie sou dit kon doen? Toekoms behoort aan die Here. Die skepping is syne. Die Here is groot en gedig in die hemel. En hy regeer. Glo jy dit? Die geloof gaan die graf vir jou oop. En die geloof klaar die donker toekoms op. En die geloof begin jy weer hoop. En die geloof kan jy weer opstaan. Wil u opstaan? Wil u en ek weer probeer? Wil ons deel hê aan die Here se heropbou, omdat hy sy verbond hou. Mag die Here gee hierdie gemeente een en al ja antwoord, omdat Christus opgestaan. Amen. Ons bid. Ons Vader in die hemel, ons loof en prys u. Here, u het die graf oopgemaak. O Here, ons roep tot u, want u ore is oop. Ons smeek u, sien ons raak, u doen, want u oë sien ons in Christus. Ons dank u Vader, dat u ons bou en herbou. Ons vra u Here, omdat u seun opgestaan het, laat ons weer opstaan. U handhaaf u beloftes en u bewaar u getrouheid en u doen volledig wat u woord stuur. Ons glo dit, Here, laat ons u krag, u seëning, u wonders sien. In Jesus, ons Here se naam. Amen. Laat ons harte nou bly wees as ons die barmhartigheid bring.
die Here, en sy ore is oop. Dis die Here wat aarde en hemel, die getuies van sy mag, en die see wat daar hemel voortgebring het deur sy krag, wat onwrikbaar in sy trou, altyd sy beloftes hou. Die Here sien julle as julle sing. 4, 6 en 8, Psalm 140. Amen.